mensen van Europa, Charles Martin Laafmo en Denzel Laafmo. Ik verwelkom iedereen elk vanmiddag, wat de tijd uit de koepel om te komen. En die middag samen met ons te spanderen. Om hier verrichtingen te beginnen, ga ik roepen op Uncle Georgie, Frans, om met een gebed voor ons op te maken. Uncle Georgie. Goeiemiddag familie, en laat ons saam bid. Alomteenwoordige God en onze hemelse Vader, lieve Heere, dit is weer eens met een kinderlijke eerbied en een diepe ontzag wat ons die troon nader. Heere, U het ons gedra door een donker nacht en U het het moontlik geacht om ons vanmorgen wakker te maken uit de dode slaap, terwijl daar andere gewees het Heilige Vader wat gisteraan beplan het wat hulle hierdie dag wil doen, maar Heere, U het hulle kom haal. Daar is hulle, Heere Jesus, wat in hierdie middag ure, lieve Heere, onder machine lê, wat moet sukkel vir asem, en ons kan net kom sê, baie, baie dankie, vir ons lewe. Dankie, lieve Heere, vir liggaamskrag, vir wat U vir ons doen. Heere, want as ons voel ons raak swak, dan kan ons net ons swakke hande vat, en in U die Heere se sterke hande plaas. U ken waarom ons hier is, vanmiddag, lieve Heere, en Vader van genade, wat vanmiddag hier so gaan gebeur, lieve Heere, gaan U, glo ek stellig, die hemelkoor stil maak, om na ons te luister, wat ons vra, en wat ons wil sê. Kom nou, lieve Jesus, wees die onsienbare gas in ons midde, as ek het bid en smeek in die groot heilige naam, en met baie, baie dankzegging. Amen. Volgende op die program gaan ons die lied sing by Jesus, ek min u. Yeah, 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 y
om de plek te brengen aan Charles Laafmo en Denzel Laafmo. Nou op my beurt begroet ek elkeen onder die geklank van my stem. Dit is 'n verskriklike voorreg om iets te kan sê in spesiaals namens Garden se bestuur, ons ondersteuners en ons spelers. Wil ons kom en ons wil die Laafmo familie kom bemoedig. Dit is 'n occasion wat net so swaar is soos die heen gaan. Eerstens wil ek dankie sê aan die kinders en dan sluit ek Denzel in. Dankie vir die geleentheid wat julle ons gegee het om die twee persone te kan ken. Al herskryf jy geskiedenis soveel as wat jy wil, sal jy nie die Laafmo van kan uitskryf as jy wil praat van Gardens nie. Want vir Gardens het die Laafmo's baie beteken. En dis hoekom ek sê dankie vir die kinders, vir die geleentheid wat aan ons gebied was. Ek kry baie mal aan lach ek as mense praat van work-life balance, wat sommige kere by my nie sin maak nie. Because as a leader, sometimes the personal and financial sacrifices that comes from being a leader. En baie mal gaan jou kinders daar onder lei. En baie mal gaan jou finansies daar onder lei. But the quality of a person's life can only be proven in death. En dis hoekom ons vandag sien dat dis 'n skare as dit kom by Denzel en die wyle oom Charles Laafmo. The quality of a person's life can only be proven in death. As mense in jare na jou heen gaan, nog steeds kan praat van jou, nog steeds kan dink aan jou, ongeag wat jy achieve het in jou leeftyd, maak dit nie meer sin nie. Want as baie dinge wat jy kan accumulate, maar aan die einde van die dag het mense vergeet van jou. Jy kan maar loop in Samad en jy kan loop in Goodyear en in Transnet en wherever. Sodra jy 'n rugby conversation gaan begin, dan gaan van die swart mense jou vra, ken jy om Chika? Ken jy om Charlie? Ken jy die Leo? Want dit is wat vir ons agtergelaat was. Wetend, Laafmo familie, that their legacy will always remain as long as we live. Baie mal as president van Gardens, omdat Omchiga het verskriklike social capital gehad onder die gemeenskap. En as ons besluit te neem, as ek altyd myself die vraag afvra, wonder wat sou hy doen? Ek wonder wat sou hy sê? En dan based op dit, sal ons 'n decision vorm, wanneer was vir ons 'n platform gelê. Ek sluit weer eens af, baie mal as 'n leier is dit nie altyd maklik nie. Daar is mense wat aan die kortste end trek. En wetend dat hy kon nie altyd gee aan sy kinders wat hy graag wou gee nie. But sometimes being a leader, the sacrifices is what makes it worth it. As ek kyk na sy baby, dan sal jy sien, daar was nog meer wat kon gedoen gewees het. But as a leader, your legacy will live on long after your death. Caroline, Ellen, Rontus, en enig iemand anders, wees verseker dat Denzel en Charles Laafmo se lewe was nie in vain nie. Because the quality of a person's life can only be proven in death. Dankie. Volgende gaan ons roep op meneer Ronnie Korkie om ook Damage Gardens een tribute te kom gee.
Goeiemiddag almal teenwoordig. Om mens te wees is om medemens te wees. Dat is nog volgens die skrifgeleerdes. Maar die ou mense sal altyd sê, 'n mens is 'n mens deur 'n ander mens. Die rede waarom ek so sê, is dat Charlie was my vriend en hy was ook my vader, nie van bloed nie, maar van liefde. En hy het my, kan ek sê, waar ek vandag is, want hy het my lewe beïnvloed en ek glo ek het ook sekere bydrae tot sy lewe gedra. Charlie het baie swakhede gehad, verskriklik baie swakhede gehad. Maar wat vir my altyd laat dink is, hoekom het die man so baie swakhede? Want die meeste van die swakhede was toegeskrewe swakhede en nie verworwe swakhede nie. Hy homself was die swakkie. Maar ons gemeenskap het mos altyd 'n tendens om jou te kritiseer, jou aan die folterpaal te hang en dinge omtrent jou te sê wat hulle nie eers weet of dit waar is nie. Hulle plaas jou op situasies of op plekke en in situasies, dan is dit nie eers so nie. Ek kan met vandag met eerlikheid sê, nie 95% van haar die toegeskrewe swakhede was nie so nie. Die rede waarom ek so sê, ek het na aan sy hart geleef. Maar alhoewel ek so na aan sy hart geleef het, moet ek ook sê, Charlie was baie intens geweest. Hy was diep geweest. Jy kon nie sommer om diepte peil nie. Jy het nooit sê, kan jy mense diepte peil nie. Hy was baie keer emosieloos, koud en ongenaakbaar. Maar as jy kyk na die omstandighede waarom hy so opgetree het, dan kon jy sê, die man het op hy spesifieke tyd het hy reg opgetree, want die omstandighede het dit verlang van hom. Wat ek van Charlie kan sê, wat sy sterkpunte was, is daar twee dinge wat sy nalatenskap altyd by my sal bly. Dis sy deernis en sy menslikheid, ten spuite van wat almal vir hom sê en hom al deurgesit het. Daar word gesê, deernis laat die krepeles loop en die blinde sien. En dit is my siening, hy het baie van ons krepeles laat loop en blindes laat sien. Want hier is mense hier, wat ek in die gehoor sien, wat sy lewe so, wat hy sy lewe so beïnvloed het, dat hulle kon wees wat hulle vandag is. I salute you, Charlie. Namens die kinders en kleinkinders van Charles Laafmoe en Denzel Laafmoe gaan ons roep op Simone Laafmoe en Lee Hendricks om net eierdenking en gedig op te kom sê. Good afternoon everyone. There's so many things I could stand here and tell you about my grandfather. The fact that he is no longer with us anymore breaks my heart. But the fact that he taught me and our entire family what it means to really love will help me heal and go on. From the time I was very young, I worshipped my grandfather. While I may not have always shown it, I always looked up to him. From the time I was small, I knew he was the ideal example of what a family man should be. Not only was he the leader of our family, he was an incredible human being who left his mark on everyone he met. I look out today, not only do I see my family, I see so many friends, co-workers and neighbors and others who are also still mourning the loss of a great man. He loved his family, was passionate and had a great sense of humor and so much more. I am a better person today because I was loved by him. I can only hope that I live up to the example of love, strength, character and integrity he set for us. While he's no longer here to say he's proud of me, I carry his strength in my heart. The kindest compliment I hope to hear one day is, your grandfather would be proud. Thank you for joining us today to honor his life and pay respect. That morning, that call was going to call him out.
alone. For part of us went with him. Did the God called you home? You left us with peaceful memories. Your love still guide us. And though we cannot see, you are always at our sides. Our family chain is broken, and nothing seems the same. But as God called us one by one, we the chain will link again. In loving memory of my father and my grandfather. Volgende gaan ons roep op Michael Adams om een tribute te geven namens die familie. Goedemiddag allemaal. Ek is nou die skoonseen in die familie, die oudste skoonseen. Ek moet nog deels daar net praat. Maar is alright. ek wil sommer op die hele laafmo kom. Die laafmo, Simon, Denzel, Oper, was mense. Elke week of bijna elke maand ontmoet jy nieuwe vrienden dier hulle. Simon, as die ochende kom, los is die goede daar, kom in die middag met een hele bakkie vol mense kom keer. Lieve vrienden, Dendel op sy beurt elke zondagochtend, dan zit mami verkeerlei, moet nou nie kwaad raak, mami nie. En dan los hy iets voor Sherlock nog eens haar wegloop, dan sê ek, weet jy moet trein rijden die week, dan los hy iets. Oper, wat daar geweest, hy het altijd met my gepraat op rugbyveld, en hy gesê, kijk hier jong, wat soek jy daar achter? Jy moet voor wees. Ek sê, nee, maar Ellen, wil jy vang jy achter? Hy sê, los jy Ellen, ons gaan vir Ellen drop. Doen jy jou job. Toen besluit ek, ja, ek ga nie meer worry oor een ander man so goed, ek ga dit my job doen nou. En in die lewe is ook so, doen nie jou job, los jy ander mense goed uit. Baie mense by die huis gekom. As jy honger is, jy kan indraai, as jy kom slaap, jy kan inkom, vraag vir karoolsele, kom van ver af, kom blij, ja. As baie manne honger, slaap, geselskap of te kom skinner, jy kan kom skinner op, en jy gaat reg af weg. Daar sê, dan wil ek net iets sê oor Denzel. Denzel was one of my brothers-in-law. Denzel Dexter was an incredible partner in the family, where he fits in. His memory lives on every day, each every day. We think of him from the sound of his smile. Was weer door Denzel gelach. Someone who came in your life and become your friend. In loving memory of our beloved brother, rest in peace, best forever. Shalom, Dexter. Volgende om al de plek te brengen op ons op Charlie Lapo. Goedemiddag allemaal. Ik is blij voor die voorrecht wat aan mij gegund wordt om een paar woorden op hierdie geskiedkundige oomblik te uiter. Ik zie dit niet als een recht, nie, maar een voorrecht. Die reden hoekom ons vandaag hier staan is om identiteit aan die grafte aan die oorledenis te gee. In andere woorde, die graf krijg vandag ambtelik een naam. Die naam op die steen sê vir allemaal wat hier voorbij gaan loop, wie lê in die graf. Vroeger jare was een grafsteen beter bekend as een gedenksteen. Een grafsteen se doel is dus om te onthou die wat hulle wat ons vooruit gegaan het. Soos my oom vooral vir baie van die familie een rots was, so was hy vir my. Hy het een speciale nagelaat vir baie van die familie. Hy het gehelp ooral waar hy kon. Nie net vir die familie nie, maar vir allemaal wat op sy pad gekruis het. So wanneer ons die gegrafte besoek, want ons al die goeie dae, wat hier die twee in die graf vir ons maar hier is een van die steen wat ons altyd sal sien as die graf. Alles in die
ons gee waarde aan die steen waar ons twee geliefdes in slaap. Tot die laatste dag toe. Dank je. Laastens roep ons op Caroline Lavo Adams. Maar goed de blik te komen hier. Goedemiddag allemaal. Natuurlijk aan mij tijdelijk hoor. Ik is dankbaar om vandaag ook iets te kunnen zeggen over mijn pa en mijn broer. Als ik mijn pa beschrijf, kortelijks kan beschrijven, oorzaag je wat ze hebben. Zal ik zeggen, hij was nederig. Hij was nederig voor hem. Wie is, hij zal altijd in zijn kring tellen, je is niet zo belangrijk, al het je niks niet. As ek sê nederig, by hom met die mense wat byvoorbeeld, hy was 'n geleerde man nie, so het allemaal op dieselfde vlak behandel. Nou, allemaal het altyd gesê, pa, mense is soms ver ouder as hy en sê hulle pa. Dit wys dat hy respek wat hulle vir hom gehad het. Tot as hulle vandag nog praat, is goeie dinge wat hulle van hom sê. Dit wys net dat hy merk agtergelaat. Dan sal ek ook hom beskryf as hoop. Hy het vir baie mense 'n tweede kans in die lewe gegee. As ek nou dink aan destyds met hy die koerant bestuur, die Herald Office, kinders wat op straat was, het hy weer 'n kans in die lewe gegee. Baie ouers het hulle kinders gebring na hom toe. Die ratlok was nou hulpeloos is, hulle het nie meer, weet nie meer hoe om die kind te hanteer nie, die kind tronk uit, dan gee hy vir die kind 'n tweede kans. Vandag is moet ek nog steeds sulke mense, dan spreek hulle dankbaarheid uit. Hulle sê hoe dankbaar dat het was, het nie hier jou pa nie, so ek hier vandag die persoon gewees het nie. En dan respect, baie respect vir hom. Hy was 'n sportman gewees. Ek onthou destijds, ons was ons nog klein, ons het allemaal in fiskaal gebleef. As het december is, kersfeestuie, die enigie kan miskien niks het, die vindig want hy een plan gemaakt had, hy ook iets aan het, het om die dag speciaal te maak, en dat hy ook iets het om voor te sit. Van Denzel, my broer, Denzel was baie intelligent gewees, vol kennis. Hy het altyd my pa gehelp, hy kon altyd, my pa kon hom los by die besigheid, en dan weet hy nie, dis in veilige hande. Hy kan weggaan met die sport, maar dan weet hy sy terugkom, als is nog soos hy dit gelos het. Hy het ons op 'n vroeë ouderdom verlaat, maar hy het 'n volle lewe gehad. En as ek so kyk na sy kinders ook, dan dink ek, hulle kan net opkyk, of terugdink aan hulle pa, dan kan hulle ook die pad stap wat hy gestap het. Hy was lief vir lees, en hy was my pa se regterhand gewees. En soos ek net over Junior ook gesê het, toe sê die grafsteen, hy het met liefde gedoen, toe sê ek, ek kan sien hy het met liefde gedoen. Hy sê, toe sê die gezicht hier op sy toe sê, die ou was ook een ou vol karakter, dis in my pa, hoe hy was, soos ons allemaal om ook ken. Dankie jy ook vanmiddag gees, en dankie vir die memory wat jy ook van hom het met ons kan deel. Dankie. Dankie aan al die familielede. Terwyl ons vir Reverend Ika Kane verwelkom, kan ons allemaal hartlik die lied om Jesus liefde bou ek saam sê. Oh,
Good afternoon, everyone. I greet you in the wonderful name of our Lord and Savior Jesus Christ. Amen. Because please, there are no kerksmensen. Friends, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit, we welcome God Almighty, and we welcome each and every one of you. The grace of our Lord Jesus Christ, and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with all of us. Kom ons bid net saam. Here Jesus, lof, eer en dank kom U toe, Here. U wat hemel en aarde gemaak het. Here, ook ons as mens, Here, die kroon van U skepping. Here, maar U woord leer ons dat alles het 'n bepaalde tyd. 'N tyd om gebore te word, maar ook 'n tyd om te sterwe. En Here, vandag, Here, kom celebrate ons net weer daardie lewens, Here, wie ons vooruit gegaan het. En Here, wat ons bewus maak dat dit elkeen van ons se pad sal wees. So Here, wanneer ons gereed sal maak, Here, om die woord, Here, te bedien, net om ons, Here, wie agtergebly het, te bemoedig tot daar waar U kom, om ons weer te kom haal. Ons vra U seën, Here, oor hierdie werk en wat gedoen sal word. En ons bid dit in Jesus naam. Amen. Now, friends, as you might all know, that we meet here together to dedicate and unveil this tombstone in loving memory of a beloved father and son and brother, Charles and Denzel Lovemore. And as we gather in faith, we remember that although our bodies return to dust, we shall be raised with Christ in glory. So let us rejoice in this promise as we hear a portion of scripture from the book of Acts, chapter 27. Acts chapter 27. Nou, ek gaan nie die hele hoofstuk lees nie. En ek kan sien dis mense wat nou nie geluncht het voor hulle gekom het. Ek is al right eindelijk. We gaan niemand ophou nie. Laat ons maar, ek weet nie, huis toe gaan of iewers gaan eet nie. Maar die skrif, die versie wat ek voor gaan hou, the verse that I will read for you is verse 31, which says, and Paul said to the centurion and the soldier, unless this man stay in the ship, you cannot be saved. Nou, ek wou iets anders voorgehoord vandag, maar ek denk dat die lewe waarin ons leef, maar kom ons skets net 'n bietjie agtergrond. Op hierdie oomblik is Paulus 'n gevangene, hy is 'n prisonier, en hy is op 'n skip met 'n klomp manne en ook soldate en hoofoffisiere. En op die skip
in feite op pad na hulle bestemming toe. Op die oopsee kom daar groot storm en die storm bedreig hierdie manne se lewens. Die manne kom by 'n punt waar hulle sê, maar ons dink daarmee ons gaan dit maak nie. Die manne begin hulle bagasie oorboord gooi. Die manne sien, maar dit maak nie 'n verskil nie. Die boot is steeds besig om te sink. Hulle gooi hulle profits oorboord. En agterna word hulle so benoud dat 'n groepie van hulle besluit, kom ons laat sak die reddingsbootjie. Daar was net 'n paar manne wat daarin kan gaan. Kom ons laat sak die reddingsboot sodat ons paartjies daarom onsself kan red en never mind die ander. Daar is so baie mense wie heen gegaan het oor hierdie tyd. Kom ons praat net van die laaste jaar. En dit het soveel mense se lewensbote geruk. Soveel mense in depressie ingetrek. Soveel mense mismoedig gemaak dat hulle by 'n punt gekom het waar hulle gesê het, ek sal dit maar nie maak nie. Maar vandag wil die Here tog vir ons elkeen net bemoedig deur hierdie skrif en deur Paulus se woorde wanneer hy sê, "Unless julle in hierdie boot bly, kan julle nie gered word nie." Die lewe is hard. Die mense wat ons vandag, wie se grafstene ons vandag onthul, het aan mense behoort. Hulle het mense nagelaat. En ja, wanneer daardie mense wie die fondasie gestand gehou het, wanneer hulle nie meer daar is nie, dan lyk dit daar's erger storms wat deurkom en mense se lewens net verwoes. Maar vandag wil die Here sê, ek sien julle. En ek hoor julle. En ek slaan ag op julle noodkrete. Jy sien nie, voordat gaan klaar maak met die gedeelte. Soos ek sê, die manne het hulle reddingsbootjie gesak, want hulle wou net hulle eie lewens neem. Maar Paulus sê, jy sien, vir die offisiere, hy sê, wat julle nie verstaan nie, as die manne oorboord gaan en ons die los, dan gaan hulle sterwe en ons gaan sterf. Ja. Baie kere gaan ons deur die lewens en ons besef nie, ons dink nie hoe ons dade iemand anders se lewens ook in gevaar kan stel nie. Ons leef asof ons nie mekaar nodig gaan het nie. Ja. Ek weet die dood, hy kan een van twee goed doen, hy kan maar uitstoot. En die hartseer gedeelte is, ons laat altyd toe dat die dood ons uit mekaar uitjaag. Ja. My gebed is, dat ons, ongeag ons verskille, dat ons tog die strydbyle sal neerlê. En weer na die Here toe kom. Jy sien, ek raak altyd so krapperig vir mense wat sê, my lewe is nou wat dit is en ek is lief vir die Here, maar ons kom dan nie reg met mekaar nie. Wat mense nie besef nie is dat ons liefde vir God word bepaal deur ons liefde vir mekaar, soos ons nie mekaar kan vat nie. Amen. Jy weet wat ek probeer sê. So wat ek vir die familie wil sê is, unless julle in die boot Jesus Christus gaan bly, kan niemand van ons gered word nie. Die gebed is dat u die vertroue op die Here sal plaas, in die Here sal plaas en ook na mekaar toe sal beweeg. Want ons leef nie vir onsself nie. En ons het mekaar nodig op hierdie pad. Ag die Here u seën, behoed en bewaar in Jesus naam. Amen. Let us pray. God of all consolation, in your unending love and mercy, you turn the darkness of death into the dawn of new life. Show us your compassion and be our refuge and strength. Lift us from darkness of grief into the light of your presence as we celebrate a life well lived.
This we ask in Jesus' name. Amen. I'll now call on the grandchildren who will do the unveiling for us. So kan julle net vorentoe kom, die kleinkinders. Dan kan julle net so lank hier staan. Ek sal vir julle guide wat gedoen sal word. Now before they will do the official unveiling, I just want to explain to you the significance of a tombstone for the unveiling of such. First of all, it is a place of remembrance. Tombstone is a place of remembrance, where we call our loved ones who have passed on to mind. Waar ons onze mensen wie ingegaan het onthou. Jy moet onthou net dat want sodra ons aan mensen wie ingegaan het nie meer praat nie, en sodra ons hulle nie meer onthou nie, dan kom hulle tot sterwe. Maar ons kan hulle aan die lewe hou deur te converse met mekaar, te praat oor hierdie mense. So this is a place where you can come just to remember them. Secondly, it is a place of healing. You see, baie mense word nooit gesond nie. They can't heal because hulle het nie die, wat is die woord, closure nie. Ek kry mense wie net missing gaan. Niemand weet waar hulle lê nie. Niemand weet of hulle dood is of lewe nie. Hulle is net missing. Andere weer wie miskien met die see ingevat is, hulle het nooit die liggaam gekry nie, so hulle het nie die closure nie. Maar jy sien, wanneer ons weet waar ons mense begrawe of lê, dan help het ook met die heelmakingsproces. And lastly, it's a place where family can be close to their loved ones. En jy sien dat also mense, vooral familie ook, maar nou nie regkom met mekaar nie, moet hierdie plek wees waar julle vir mekaar sê, maar kom ons skuif net ons onder ons is een kant en ons wees bietjie vir hierdie oomblik saam met pa en saam met Denzel. So familie, môre is nie verseker vir enige ene van ons nie. En daarom kan ons nie so skat en hond met mekaar lewe nie. Kom ons plaas ons trots in ons sak en ons doen wat die Here van ons verwag. Amen. Amen. Okay. So I will now ask that two of you can probably finish it up. Krijg je elkeen maar een hoek, man. Nee. Die helft van jullie hier zo, die ander, daar. Nee. Dan grijp jullie maar een stukje en dan maak jullie hem net voor ons hoek. Nee. Julle kan maar net, as julle geweet is, dan kan julle maar net elkeen iewers skryf, een stukkie vat, en dan trek julle maar oop, ne? Ek wil vra dat een van die familie, Caroline of Ellen of iemand, net die inscription lees, asseblief. Goeie
Goedemiddag allemaal. In loving memory of a beloved husband, father, grandfather, and a true legend to all, Charles Shiga. Birthday was 10/07/1954, and my paard was there by the 6th of the 12th maand, 2017. And the Denzel, a beloved son and father, Denzel. Hij is geboren 14e van die eerste maand 1973. Denzel sterft 4e van die 9e maand 2015. Dat is een stukje wat ik wil lees. Wat vooral baie sê van mijn pa. Legends never die. Their body may leave the earth, but the example lives on forever. The inspiration lives on forever. The spirit lives on forever. The legacy lives on forever. Ons, allemaal wat vandaag hier is, bloed, niet bloed, is mijn pa's legacy. Die is allemaal zijn kleinkinders, Denzelse kinders. Ik wil net dankie sê voor allemaal wat deel was van mijn pa en van Denzelse leven. En voor alles wat jullie vir hulle beteken. Baie dankie. Die klipsteen in. And so, loving God, we dedicate this tombstone in loving memory of our brothers Charles and Denzel Lovemore in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Amen. Amen. Voor ons die bloemen gaan opzetten, wil ons die volgende lees aan Denzel en mijn opa. In loving memory of Martin Charles Lovemore en Denzel Lovemore, goodbye to a wonderful husband, father, brother, uncle and grandfather. They've lived a long life, a wonderful life, and was loved by all who knew them. They will be dearly missed, but will live on in our hearts for generations to come. Die brigade gaan nou vir ons 'n lied speel, dan het ons die geleentheid om na die grafsteen te kyk. Thank you.
genoeg op die program van ons roep op show en laaf, maar om nie die bedankings te doen. Denzel en die paar groot levens geleef. En dis hoekom ons die planet. Ons hou die gemeenskap bekans die geleentheid samen ons te vier. Ek wil dankie sê aan die volgende mense. Eers wil ek verkort dat ons die kans gekeerd om deel te wees van Denzel en die paar se lewe op die aarde en die memory wat ons gemaakt het. Lach en heel tot vandag toe, as ons denk aan dit. My familie, Moan, Ellen, Caroline Baer, my vrou, en allemaal wat betrokken was by die reëlings, wat dankie sê. Hier sê wil ek aan Junior, van Willem, wil ek ook baie dankie sê. Dankie wat jou dier al dit ook is vir my, weet ek in enige tyd in sal, dink en ons lekker gesels en so. Dankie vir al die jaars en dankie dat jy nog al die dagen gaan wees vir my ook. Ek wil dankie sê aan Jarwe vir die woord. Was baie vir die dankie vir die stukkie brood. Ek wil dankie sê aan Denzel en my baas familie en vriende. Wat ons strevel om hier te kom, saam met ons te celebrate. En dankie wil ek... En laatste wil ek dankie sê aan allemaal wat my stem kan hoor. Hier, dit beteken baie vir ons as familie. Na al die jare, wees dit nog hoe gee hulle om vir ons. Dat Denzel en my pa weg is. En die mens nog sien, dat julle nog altyd daar is vir ons. En die, net dit wil ek afsluit. As ek die naam het verloos het, vraag ek baie, of God verskoning maak, en ek kan sê, Sy is een beetje moeilik, maar kyk maar naar so wil dit sê ons is haar vanmorgen. Ons gaan altyd daar en ons sal altyd, ek sal ongelukkig hoe ons gaan kyk na morgen. Dankie vir alles, dankie Amma. Ons het tot op die einde van ons program gekom. Ons gaan nou vir Reverend Kekana vra om ons af te sluit en die scene te spreek. Daar is verversings vir allemaal wat gekom het, so na die seën sal ons vir allemaal een bakkie gee en dan sal die brigade vir ons weer een laaste liedjie speel. Baie dankie weer mens vir iedereen die altijd gekom. Dank ons kan maar staan. And now may the grace of our Lord Jesus Christ, the love of God, and the fellowship of the Holy Spirit be with all of us, now and forevermore. Amen.